ons slaan ons oë op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en wat nooit sal ontvaar die werke van sy hande nie. Daarom, geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm is volgend Psalm 100. Psalm 100. Ons gaan al vier verse sing. Geliefdes, ons ken dit. Kyk vooral in die eerste vers. Dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Verse 1, 2, 3 en 4, Psalm 100. Ek is die Here jou God, wat jou
Egypte land in die Sarai's uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die water onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie eer by genade nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitlik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy kos, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Thank you.
Jesus Christus geliefd is, julle wat daar verder is, kom, laat ons nou saam bid. Hemelse Vader, kom ons dankie vir ons Here Jesus Christus, wat weet, wat ons nodig het, wat weet, wie ons is, en hoe ons leef, en ook moet leef. Ons weet dat daar by hom een lied van verlustiging is oor sy wingerd. En dat daar by ons, soos wat ons die oggend hier met geboe harte en hoofde en ook daar ver buig met een klaaglied in ons hart. By ons is daar een gewag op reg en gerechtige, maar kyk, daar is bloedvergieting. By ons is daar een gewag op vrede, maar kyk, daar is een geskreeuw. En dan tref u woord ook ons, by wie daar klaaglied is. U woord wat ons heilig. U woord wat ook aan ons lewens die ongeregtigheid oopmaak, ook vir ons wys dat daar by ons onreg nader getrek word met koorde van goddeloosheid, en dat daar sonde is wat ons bind soos met vaartoue, wat ook in ons harte een stem wat hoor. Die verkeerde is reg en die reg is verkeerd. Ook by ons noem ons dit wat sleg is goed, en dit wat goed is sleg. Ook ons maak die duisternis lig, en die lig duisternis. Ons noem bitter soet en soet bitter. Ons is in ons eie oe wys en na eie oordeel
algemeen, die mense wat naby ons leef, wat ook ons taal praat, is daar helde by die wijn? Is daar wakker manne om sterk drank, soos die woord dit sê, te meng? Ons weet, as ons die vinger wys, dan wys drie terug. Daar is onkoopgeskenke, waarmee die skuldige regverdig verklaar word, en waarin die reg van die regverdige onneem word. Ons weet dit. Die klaaglied van skulderkenning kom by ons op. Vergewe ons, Here, dat ons ook die reg en die geregtigheid aan die vuur gebring het, dat dit ook soos droë gras in die vlam in mekaar sak in ons eie lewens. Verhef in hierdie erediens Hemelse Vader ons harte tot ons Here Jesus Christus, dat ons verlos sal word van 'n klaaglied en met ons Here Jesus Christus die lied wat hy oor sy woord sing, daarin sal deel. Wil hy ons deur die diens van die woord beskerm en versorg en voed met die brood van die lewe in Christus ons Here Jesus se naam bid ons. Amen. Ons sing, broers en susters, Psalm 8 vers 3, 4 en 7 as voorbereiding op die volgende deel van ons erediens, namelijk skriflesing en prediking. Psalm 8 vers 3, 4 en 7.
moeten wees. Daar vind die tekst wat preek dra. Aanvanklik het ek gedink om eintlik oor die hele vers 4 te preek, maar in die voorbereiding, broers en susters, het die tekst te veel geword vir een preek. So, as ek weer kom, dan sal ek die eerste deel van vers 4 in die prediking na vore laat kom. Daarmee gaan die reeks oor die nuwe Jerusalem ook afgesluit word. Maar vanoggend, geliefdes, julle wat daar ver is, vanaf vers 1, Openbaring 22, en hy het my getoon 'n suiwer rivier van water, van die water van die lewe. Helder soos kristal, dat uitstroom in die troon van God en van die Lam, in die middel van sy straat, en aan weerskante van die rivier, was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra, en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot geneesing van die nasies. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie. En die troon van God en van die Lam sal daarin wees. En sy diensknegte sal hom dien. En hulle sal sy aangesig sien. En sy naam sal op hulle voorhoofde wees. En die nag sal daar nie wees nie. En hulle het geen lamp of sonlig nodig nie. Omdat die Heere God hulle verlig, en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid, en hy het vir my gesê, die woorde is betroubaar en waaragtig. En die Heere, die God van die heilige profete, en sy engel gestuur om sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. Hier eindig ons skriflesing. Wie is op die nuwe aarde en onder die nuwe Bible
sê vir ons gelukkig dat hy uit elke volk en nasie en taal sal kom. Uit die ganse menslike geslag begenadigd is, verlost is, wat gewas is in die bloed van die Lam. Hulle is op die nuwe aarde. Dit is sy naam. Die naam van ons Here Jesus Christus wat op hulle voorhoofde is. Dis wat sy naam is. Terwyl ons naam die boek van die lewe is. Verstaan julle, broers en susters, die dubbele inskrywing. Ek wens so kon dalk tussen julle loop en julle so aan die hand vat en in die oë kyk en sê, daar is 'n dubbele inskrywing oor jou. Ek sal nie daar loop nie. Die woord moet hier vanaand verkondig word. Van julle, door die voorhoofde, en in die boek van die lewe, sy naam, en jou naam. Jy sal so op die nuwe aarde leef. In lewe en in sterwe behoort jy nie aan die volke of die nasies of die tale of die geslagte nie, maar noem jou getroue verlosser. Sy naam is op jou voorhoof. En jou naam is in sy boek. Dis hulle wat op die nuwe aarde sal woon. En ook daardie nuwe aarde, broers en susters, het hulle, en mag ek maar volgens sê, ons, ook julle wat daar ver is, ons het daar 'n stad om in te woon. Ons apostel Johannes het die stad gesien en hy het van die Vader, van ons Here God, 'n opdrag gekry om wat hy sien te beskryf sodat ons dit kan lees en ons dit in die geestesoog ook kan sien. Hy kon die stad sien want die stad is verlig. Daar is nie donkerte en duisternis in daardie stad wat hy gesien meer daar het nie. Want God se lig en verheerliking het daardie stad deurskyn. Niks is donker waar daardie stad is nie. Ja, in simboliese taal, broers en susters, het ons apostel die onbeskryflike uitgepak. Maar op so'n manier dat jy presies weet wat daar aangaan. Nie waar nie. Om daar
die stad te beskryf. Gebruik die Heilige Gees as hy Johannes inspireer, gebruik hy bekende Bybelse taal. Ons ken Oud Jerusalem, waar ons Here Jesus gekruisig is. Daarom is die Nuwe Jerusalem vir ons denke en ons harte ontvanklik. Die Nuwe Jerusalem daal neer uit die hemel. Ons weet wat dit is, want die Heilige Gees het neergedaal om die waters vas te hou, om daaroor te sweef. Ons Here Jesus het neergedaal uit die hemel om mens te word. Die volk in die Ou Testament het neergedaal oor die tempel, oor die tabernakel. Jy sien, dit is bekende taal. Ons weet, dit daal neer, want ons kan nie opklim, soos om al die week van my op huis besoek gesê. Ons kan nie opklim na die Nuwe Jerusalem nie. Die daal neer, Bybelse taal. Ons Here Jesus bring die Nuwe Jerusalem met ons saam as hy oordeel. Dis simboliese taal vir sy kerk, sy bruid, glansend, vlekkeloos, deursigtig, onbeskryflik, heerlik, heilig. Daar is nie meer in daardie kerk, daardie bruid, klaag nie. Maar een loflied. Ons gebed van mijn broers en sisters was gedra dier een klaaglied wat in die skrif kom. Daarom verstaan ons wat is die loflied wat in die Nuwe Jerusalem gesing geword. Verstaan ons hoe die bruid en die wingerd daar gaan lê. Die stad het 'n buitekant. 12 poorte, 12 engele staan daar. 12 fundamentstene, 12 name van die aartsvaders, 12 name van die apostels daar geskryf. 12 ewelgesteentes wat in lig breek wat die reënboog nie kan vat nie. Ons weet hoe lyk daar die stad in die binnenkant. Daar is nie 'n tempel nie. Daar is niks onreins nie. Daar is die Here God en die troon en uit die troon stroom daar een helder water rivier. Ons weet dat daar die stad gemeet kan word. Ons ken sy omtrek 12.000 stadia by 12.000 stadia, by 12.000 stadia. En een muurtjie daarom, 144 el hoog, 12x12. En ons ken die lewe van daardie stad, want dit word vergelyk met die boom van die lewe, wat 'n geboomte word, wat 'n lading word, wat vrug gee, natuurlik 12 keer per jaar. Wie
se blare geneesend is. Nie soos die ellendige vyeboom en alles moet toemaak. Dis die takke wat ons verstaan. En as die ewige lewe vergelyk word, jou ewige lewe, broers en susters, met 'n rivier, kristalhelder, dan verstaan ons dit. Dan verstaan ons dat in die paradys daar een rivier was wat in vier verdeel het. Maar hier is daar een rivier. Een ewige lewe, een rivier wat nie soos die arme rivier in sy middel grens getrek het. Lees maar Deuteronomium 3 vers 16 of Josua 12 vers 3. Dis nie soos die Jabok rivier wat 'n grens getrek het. Dis 'n rivier wat nie verdeel nie, maar wat by mekaar bring, wat weerskant is die geboomte van die lewe. Julle sien dit. Die nuwe aarde met die nuwe Jerusalem is 'n geskape werklikheid. Buig julle gedagtes in die rigting. Dis geskep, broers en susters. Daarom weet ons hoe lyk die buitenkant en die binnenkant en weet ons dat hy 'n omtrek het, dat hy gemeet kan word en dat die stroom van die lewe, die ewige lewe, 'n rivier is wat uitstroom uit die troon. 'N geskepte werklikheid. Dis hoe ons dit verstaan. Dis net God, ons Vader, wat onmeetlik is. Die Seun is onmeetlik. Die Heilige Gees is onmeetlik. Die Vader is ongestaan. Anders as die nuwe Jerusalem. Anders as die nuwe aarde. Die Seun is ongeskape. Die Heilige Gees is ongeskape. Anders. Die Vader, die Seun, die Heilige Gees, broers en susters, is alomteenwoordig. Die nuwe aarde in die nuwe Jerusalem. Ons stad, ons uiteindelike tuiste, is dit nie. Dis hoekom ons dit kan begryp. Dis hoekom ons daarna kan verlang. Dis hoekom ons dit kan voorstel. Daarom is daar 'n beeld daarvan vir ons neergeskryf. Dit geld nie van God nie. God bly God, broers en susters. Julle wat daar ver is, as die klaaglied in jou opstaan, het iets hiervan
het ek gesien. Hoofstuk 4, daarby vers 3 tot 6, sien hy die ballingskap, sien hy die oordeel van die Heere God op die volk en op die gruwelikhede van die volk. En dan sien hy oorblywendes in Jerusalem. Oorblywendes, begenadigdes, dan sê hy, hulle is opgeskryf. Hulle is opgeskryf. In 'n boek, in 'n geslagsregister. Dis in Loos en kom daar geslagsregisters in die Ou Testament is. Opgeskryf het, dit saam op die dubbele inskrywe. Hulle is opgeskryf. Hulle sê die profeet is skoon gewas. Die onreinheid wat aan hulle sit, daai klaaglied is afgewas. Hulle bloedskuld is weggespoel, soos wat 'n rivier met hom al die gemors wegvat, wegspoel, soos wat doopwater val en skoon was deur die Gees, die Heilige Gees. Dan sê Jesaja, maar ek sien nog iets. Ek sien die Heere God aan die skep. Hy skep oor elke woonplek van die wat opgeskryf is. En oor elke plek van samekoms waar die gemeente die opgeskryf is, saamkom om te aanbid. 'N wolk waarin daar glans van vuur vlamme is, waarin daar heerlikheid is. Jy kan dit in daardie wolk sien, soos die weerligstrale 'n wolk verlig. Sy bring dit, hy skep dit oor hulle. Dit is vir hulle beskutting. Dit is vir die opgeskryfdes wat oorgebleef het, die beskutting. Meer nog sien die profeet, daar is 'n afdank, om hulle te beskerm teen hitte, om hulle te beskerm teen stortreën. Dit is vir hulle 'n toevlug. Sien? Jy sien in dit wat die profeet beskryf, iets van die nuwe Jerusalem. Mens moet eintlik hier 'n oomblik stop. En 'n oomblik jou gedagtes laat gaan oor jou eie lewe, jou eie woonplek in hierdie land. Jou eie toekoms en oor Bloemburg. Sy afdank, broers, susters, 'n toevlug wat jou beskerm teen hitte en jou beskerm teen stortreën, stortduie, soos die Bybel praat. Onmiskenbaar is die trekke van die nuwe stad, die nuwe Jerusalem. Kerk van Christus.
ook vir julle, wat daar ver sit en inkyk op die gemeenskap en plek van samenkoms. Op hierdie aarde, die ou aarde, alreeds het tuiste vir hulle wat opgeskryf is. Nog een keer, en nou draai die preek na die einde toe, broers en sisters, wees opgeskryf, kan ons kers opsteek, want dis wat ons maar moet doen hier op die ou aarde, kers opsteek. Hier is nog jou son en jou maan, die nuwe aarde is dit God se lig wat alles verlig. Laat ons kers opsteek by nog 'n profeet wat het gesien het. Jesegiel. Kyk, julle ken dit. Oud Jerusalem het in Jesegiel se tyd al die gelaatstrekke en die hartsingesteldheid, ja selfs die hart van Babylon haarself toegeneem, met al die gruwelikhede in die afgodsdienst, reg in die tempel, by die allerheiligste, selfs daar binnen, 20 jaar by 20 jaar. Dit kom nie in die nuwe Jerusalem, maar dit was in die ou Jerusalem. Dit het daar plaasgevind. Sien die profeet by die boonste poort, ja, ook Jerusalem maar vier poorte gehad, by die boonste poort ses manne aangestap kom op die pad, gewapen om te slaan in die oordeel. Staan in Jesegiel 9, jy weet, staan daar. Nou, wat sien hy? Hy sien een van die ses is in linne geklee. En op sy heup, waar Jakob in die heup getref is, hang die inkpot van die skrywer. Dan hoor hy die Here sê, die man met die inkpot moet in die stad wat in die oordeel val op die voorhoofde van hulle wat gesug het en gesteun het oor al die gruwels in die stad en die tempel, moet hy merk. Hulle wat in die klaag lê van ons gebed. Broers en sisters, honger en dors na die geregtigheid van Jesus Christus. Hulle moet gemerk word op hulle voorhoofde. Hulle sal dan wees hierdie gemerk op hulle voorhoofde is daar een naam. In die boek van die lewe staan hulle name. Hulle sal daar wees. Terloops, en dis nie maar net een bevlieging wat ek nou tussen hulle ingooi, die broers en sisters, ek het dit goed oorweeg. Dis hoekom ons babietjies, as ons hulle nie onderdompel nie, op hulle voorhoofde met genoeg skoon water doop. En hoekom ons hulle nie met olie besmeer nie? Kan julle sien hoe val die Bybel
aarde aan die kom is, daar gaan gebeur, is al in die taal van die ou aarde vir ons beskryf en oopgemaak. Ja, hier op die ou aarde is sy naam al op jou voorhoof geskryf, is jou naam al in die boek van die Lam opgeteken. Niemand kan het van jou wegval nie, niemand kan het uitwis nie. Dit kan niks oorkom nie, as 'n afdank wat het beskerm. Dan gaan die Bybel nog een treetjie verder. Hy sê, hulle, ons, sal God se aangesig sien. Hemelse Vader, nou is daar in ons harte een loflied. Nou kan ons nie anders as om U te aanbid en te prys en te loof. Nou is al die stemme van hierdie ou aarde wat so met 'n geskreeu elke dag op ons inkom plat geslaan. Nou sing ons die lied van die Lam wat oorwin het, wat kom, wat 'n nuwe stad saambring, waar ons vir ewig sal leef, 'n geskape werklikheid, rein en skoon, sonderloos, soos ons Heer Jesus. Dra ons in die week, in met hierdie loflied, in sy naam, amen. Kom, broers en susters, ons dien die Here met ons liefdesgawes, Psalm 48 is ons slotpsalm, ek sal dit vir ons weer aankondig. Broers en susters, ons gebed het vanoggend gekom uit Jesaja 54, soos julle weet, waar die klaaglied, ons erediens
loop uit op 'n loflied. Op 'n loflied. 'N loflied wat opgeskryf is in Psalm 48 vers 4-5. Ja, dit gaan oor die oor Jerusalem, maar dit gaan ook bokant die ou Jerusalem uit tot by die nuwe Jerusalem. Vers 4-5 as 'n lofpsalm ten slotte. Thank you.